Die nuwensgewende organisasie Together We Bloom het Pretoria FM genader en gesê hulle wil liefde uitdeel. Net 'n bietjie agtergrond, Together We Bloom is 'n nuwensgewende nie-regeringsorganisasie en hulle help minderbevoorregte mense onder meer byvoorbeeld met voedingsskemas of by gesondheidsorginstellings. En hulle het vir ons gesê hulle het 3000 pragtige aremlelies of varkore wat vir ons luisteraars weggegee moet word, en dis waarom ons by die Kleinfontein Sorgsentrum is om die blomme en 'n bietjie liefde namens Together We Bloom te kom uitdeel. So kom ons gaan. Oeh, dit maak ons harte so opgewonde. Jy weet, ek is self 'n verpleegkundige en vroeër jare in my tyd mag daar nie blomme gewees het nie. Ons moes alles uitdra vroeg aand. Nou sê hulle, blomme van depressie weg. Blomme skei suurstof af. Met ander woorde, ons moet potplante in ons huis hê. Nou dink net, wat doen dit vir ons? Ons is so dankbaar vir julle. Dit was 'n groot verrassing gewees en nee, hulle sê net altyd, wees daar en luister na Pretoria FM. Dis al wat ons sê.